Voordat ons saam lees, kom ons bid net saam. Hemelse Vader, ons wil stil wees en op U fokus in hierdie oomblikke. So bewus van U teenwoordigheid hier by ons. Here, so bewus van die voorreg dat ons vanoggend op hierdie mooie dag in Gordons Bay, met die berge wat so helder skyn hier achter ons, en die see wat rustig is, dat ons U kan aanbid as die skepper van alles wat goed en mooi is. Here, dankie dat ons deur hierdie oop deure van hierdie kerkgebou kon stap, sonder vrees vir vervolging, om hier te kom sit op 'n lekker sagte sitplekkie, langs ander gelowiges te sit, wetende dat ons geloof in U deel, dat ons aan mekaar verbind is, deur die naaldstring van die geloof. Here, dat ons weet dat U met ons 'n plan het en dat U met ons wil praat deur die woord. Ja Here, ons gebed is dat U nie net vir ons met ons sal praat nie, maar dat ons ook oop harte sal hê sodat ons U woord wat U vir ons gaan gee sal ontvang. Ons weet Here dat U 'n God van liefde is. En tog sukkel ons so dikwels om U liefde uit te leef. Ons weet dat U 'n God van liefde is wat ons vergewe en tog sukkel ons om ander mense te vergewe. Here, ons weet dat U 'n God is wat vrede gee en tog weet ons dat in die wêreld daar soms so min vrede is. Inteendeel, daar is so baie oorloë en onluste en onmin is. Maar dan kom ons vandag, Here, en kom word ons stil voor U. U ken elkeen van ons se lewe, U ken ons harte. U weet wat ons dink op hierdie oomblikke, U ken ons emosies. U weet dat dalk hier van ons sit met stikkende harte, met ontstelde harte, met harte vol onvrede, omdat daar dinge in hierdie week gebeur het wat U ontstel het. Here, ons weet dat daar miskien vanoggend in hierdie kerkgebou mense sit met angstige harte, omdat hulle nie weet wat môre en oormôre in hierdie week en hierdie res van hierdie jaar vir hulle gaan inhou nie. Ons wil elkeen van hulle by U voete kom neerlê. En bid Here dat U vrede deur hulle sal vloei. Dat U aan elkeen van ons U vrede sal gee, die vrede wat alle verstand te bowe gaan. En dat ons dit sal weet omdat ons weet U is die God wat in beheer is van ons lewe. Kom asseblief en praat met ons nou ook deur die woord, Here. Gee vir ons die harte wat U wil hê ons moet hê. Oop harte, ontvanklike harte. In die naam van Jesus Christus, ons verlosser van die kruis, bid ons dit. Amen. Ons gaan saam lees uit Jeremia hoofstuk 31 en daarvan vanaf vers 27. Jeremia 31, dis op bladsy 825 in my Bybel. Jeremia sê, daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek Israel en Juda weer sal volmaak met mense en diere. Ek was gretig om hulle uit te trek en af te breek, om hulle plat te slaan en te vernietig, om rampe oor hulle te bring. Ek sal net so gretig wees om hulle op te bou en hulle te plant, sê die Here. In daardie tyd sal hulle nie meer sê, die paas het groen druiwe geëet en die kinders se tande het stomp geword nie. Elke mens sal oor sy eie sonde sterf. Wie groen druiwe eet, sy tande sal stom word. Daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Dit sal nie wees soos die verbond wat ek met hulle voorvaders gesluit het, toe ek hulle aan die hand gevat en uit Egipte laat trek het nie. Hulle het daardie verbond wat ek met hulle gesluit het verbreek, al was ek getrou aan hulle, sê die Here. Dit is 'n verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagte vaslê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. 'n Man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie. Want almal sal my dien, klein en groot, sê die Here. Ek sal hulle oortredings vergewe en nie meer aan hulle sondes dink nie. Ons lees net tot sover. Ek wil tog net vers 33 en 34 uitlig, onderstreep.
Dit is die verbond wat ik in die toekomst met Israël zal sluiten, sê die Here. Ik zal mijn woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedachten vastlee. Ik zal hulle God wees en hulle zal mijn volk wees. Een man zal niet meer voor zijn buurman of voor zijn broer voeren, jij met die Here dien nie. Want allemaal zal mij dien, klein en groot, sê die Here. Ik zal hulle oortredings vergewe en niet meer aan hulle sondes dink nie. Vrienden, dikwijls word die vraag gevra, kan God werkelijk stikkende verhoudings weer heel maak? Kan God werkelijk my verhouding, my huwelik wat op die rotse beland het, weer herstel? Moedeloze en sikkelende echtpare vra baie keer hierdie vraag. En nou weet ons dat om stikkende verhoudings uit eie krag heel te maak is baie moeilik, want wat gebeur wanneer problemen ontstaan in een verhouding, vooral in een huwelijk? Daar wordt zoveel goed voor elkaar gesê. Daar wordt zoveel goed aan elkaar gedoen. Dat wanneer een mens hierdie goed voor elkaar gesê het en elkaar gedoen het, dan besef jij, niks kan dit ongedaan maken. Die daar bestaan nie een uitveer wat die kan gebruiken om dit wat gesê is en gedoen is uit te vee en te maken alsof dit nooit gesê is en gedoen is niet, alsof dit glad niet bestaan nie. In Jeremia is daar ook van een stuk in een verhouding sprake. Niet een verhouding tussen een man en een vrouw en een pa en sy kind nie, maar hier is van een verhouding ter sprake, een verbroken verhouding tussen God en die mens. Tussen Godse volk, sy eie mense en homself. En als een mens die Bijbel gaan lees, dan kom je achter dat die in die hele Bijbel wordt vertel hoe God, wat God alles gedoen het om hom aan sy volk te verbind. God het op hoeveel manieren kon wijs, als het teken van zijn liefde, dat hij voor zijn volk lief het, dat hij homself aan hulle wil verbind, dat hij hulle God wil wees, dat hij voor hulle wil zorg, dat hij samen met hulle wil leven. Hij het voor hulle die belofte van een nieuwe land gegee, en voor hulle gehelp om die nieuwe land in te gaan, en hulle daar te vestig, maar die volk wou nie luister nie. Die volk het eenvoudig besluit, ons gaan ons rug op die Here draai, ons gaan van die Here vergeet, en dit het vir God groot pijn en hartseer veroorsaak. En nou stuur God sy profeet Jeremia met een boodskap naar die volk toe. En vrienden, as ek en jy nou hierdie boodskap, die opdrachtgever van hierdie boodskap moet wees, wat denk jy sou ons gesê het, moes hierdie volk gehoor het? Ek denk as ek en jy hierdie profeet gestuur het om namens ons te gaan getuig, sou ons gesê het, het is klaar met julle, weg. Maar hierdie boodskap is niet een boodskap van veroordeling nie, dit is een boodskap van hoop. Jeremia moet vir hierdie volk gaan sê, ek gaan met julle een nieuwe verbond sluit. Ek wil julle roep om hierdie gemors waarin julle self beland het, een gemors wat julle self veroorzaak het, om het achter te laat en weer op self op een nieuwe manier, op een hoopvolle manier, die nieuwe pad met God te begin. As Jeremia hier praat, dan is hij in die volk die diep waters. Vrienden, ons moet onthou, wanneer hij hier praat, is die tempel is verwoes. Jeruzalem is afgebrand, is klaar, is plat met die grond. En nou kom je in Jeremia en sê vir hulle, maar ik wil met jullie praat. Ik wil voor jullie boodschap geven. Die volk het natuurlijk hierdie gevoel gehad van verlies en verlatenheid. Israël het gevoel, ons kom hier weer op ons benen nie. Hoe gaan ons hierdie groot berg wat ons moet klim, hoe gaan ons oor hom kom? En vrienden, mense sal dink dat wanneer jy swaar kry, dat ergens daar iets in jou kop sal verander en jy sal besef, maar ek moet my lewe verander, ek moet tot bekering kom, ek moet my pad verander, ek moet my rigting verander, maar dit gebeur nie. Israël sondig dat het klap, hulle gaat net voort op hulle pad. Hoeveel keer het Jeremia met hulle gepraat? Hoeveel keer het Jeremia opgetree en gesê, mense, julle moet inzicht kry, julle moet julle bekeer, julle moet julle gesigte, julle lewens naar die Here toe draai, maar hulle het nie gehoor nie, hulle het nie geluister. Een paar keer het hulle selfs Jeremia se bloed gesoek, het hulle hom vervolg om hom dood te maak. En ten spyte daarvan kom Jeremia met hierdie boodskap en sê, maar ek wil namens God vir julle sê, God wil met julle een nieuwe verbond sluit. God stel belang om een nieuwe pad met julle te loop. Vrienden,
Dis die eerste en enigste keer in die Bybel waar daar van een nieuwe verbond te sprake is, is hier in Jeremia. Ezekiel praat niet van een nieuwe verbond, nie. Ezekiel sê, daar is een nieuwe gesindheid, daar is een nieuwe hartbele nodig. Maar hier wordt gepraat van een nieuwe verbond. Wat betekent dit? Dit betekent dat die Heere destijds met zijn volk, en ook voor mij en voor jou vandaag als deel van zijn kerk, dat hij voor ons een belofte wil gee, dat hij met ons op een nieuwe pad wil lopen. Dat God een nieuwe verbintenis met ons wil maken. Dat hij voor mij en voor jou in een nieuwe verhouding wil intrekken. Dat hij voor mij en voor jou wil veranderen, zodat ons meer en meer zoals Jezus zal worden. Dat hij voor mij en voor jou Jezus mensen wil maken. Jezus mensen, mensen met Jezus oor, met Jezus handen, met een Jezus hart, met een Jezus gezindheid. Vrienden, die Bijbel is baie duidelijk, wanneer God optree, bring hy verandering. God is een God van verandering en vernieuwen. God is een God wat doodloopstrate oopmaak en nieuwe moontlikhede vir ons moontlik maak. God het ons lief net soos wat ons is, maar hij wil ons niet los wie ons is nie. Hij wil voor ons meer en meer Jezus mensen maak. En wanneer God kom intree in die geschiedenis met zijn volk en met de gemeente, dan verander dingen, dan gebeur dingen. Als ons Jeremia zijn woorden hier lees, dan kom Jeremia, dan kom sê Jeremia, hy praat hier van goed wat moet uitgetrek en afgebreek word, wat platgeslaan en vernietig moet word. En dan aan die andere kant kom sê hy, maar daar is goed wat niet gevestigd moet word, daar is niet wat, goed wat opgebouwd moet word, wat niet moet wees. Maar vrienden, as ek en jy nou gaan sit en dink, dan wat is die goed waarvan Jeremia praat, wat nou platgeslaan en uitgetrek en afgebreek moet word? Wat is dit wat verkeerd was met die volk van God in die jaar 600 voor Christus? Daar sal ons ure lang sit in die rede kawel en gesels. Misschien is het beter dat ons vandag gaan sê, wat wil hy vir my sê in die jaar 2015 na Christus? Wat moet in mijn leven veranderen? Wat moet in ons gemeente veranderen? Wat moet in die gemeenschap veranderen? Dat iets van God's nieuwe verbond zichtbaar wordt in ons midden. En vrienden, daar is drie beginsels waarvan Jeremia praat. Wat ons moet gebruiken ten opzichte van verandering, wat voor ons kan helpen om iets van hierdie nieuwe verbond te ervaren. Die eerste beginsel waarvan hy praat is dat ons sal moet wegbeweeg van die beginsel van verontskuldiging waar ons gederig sê, maar dit wat fout gegaan het in my lewe is nie my skuld nie. Hierdie beginsel waar ons gederig volgens leef om te sê, maar ek moet eerder die blame, die sleg en die verkeerde dinge in my lewe, dis iemand anders se skuld. Dis nie my skuld nie. Nou kom sê Jeremia vir hom, nee. My en jou lewe is ons eie verantwoordelikheid. Dit wat in my en jou leven gebeur, ons wil amper sê in een sekere sin is, die stuurwiel daarvan in my en jou hand, God het het so gedoen. In vers 29 sê Jeremia, in daardie tyd sal hulle nie meer sê, die vaders het groen druiwe geëet, en die kinders se stande het stom geword. Vrienden, ons gaan baie keer, wanneer het nie met ons goed gaan, en dan gaan sien ons een berader of een sielkundige, en dan kla ons. Daar kla ons oor ons ouders. Daar sê ons, maar ek is die slagoffer van my verlede. Ek is so groot gemaakt. Die feit dat ek is wie ek is, is eintlik my ouderse skuld. Dit is soos hulle my groot gemaakt het. Die seer wat ek in my lewe het, is eintlik my pa'se skuld, want hy was 'n persoon wat 'n probleem gehad het met alcohol, hy het ons geslaan. Wanneer ek 'n vinnigie meer het, dan sê ek, nee, dit is eintlik my pa wat die vinnigie meer gehad het, ek het maar net by hom geërf, dis nie my skuld nie. As my huweliksprobleme ontwikkel, dan sê ek, nee, my vrou is so koud en so liefdeloos teenoor my. Of die vrou sê, my man is so hard, so genadeloos teenoor my. Ek wil nie meer saam met hulle wees nie, en daarom gaan soek ek my geluk op 'n ander plek. Vriende, Jeremia sê, my en jou lewe is ons eie verantwoordelikheid. Het is nie iemand anders se skuld nie. Ek is nie die slagoffer van my verlede nie. In vers 30 sê hy, elke mens sal oor sy eie sonde sterf. Wie groen druiwe eet, sy tande sal stom word. In vers 30 sê hy,
elkeen van ons lewe is ons eie verantwoordelikheid. Hy sê, elke mens sal oor sy eie sonde sterf. Wie groen druiwe eet, sy tande sal stomp word. My en jou lewe is ons verantwoordelikheid wat daar gebeur. My en jou geestelike lewe is ons verantwoordelikheid. Ons kan nie, as dit nie goed gaan in ons geestelike lewe, weer die blaam verplaas en sê, maar dis die gemeente se skuld nie, die dominee spreek nie mooi nie, of ek kry nie mense in die gemeente wat vir ons kan help om geestelik te groei nie. Dit is nie my skuld, dit is die gemeente se skuld. Gaan vra vir hulle wat is fout met my. Dit bring ons by die tweede beginsel. En dit is dat ons al wegbeweeg van een beginsel van uiterlijke pligpleging na een beginsel van innerlijke vernieuwing. As Jeremia hier praat, dan sê Jeremia, die verbond wat God met die volk gesluit het, bestaan nie meer nie. Met ander woorde, daar die verbond wat God met die volk gesluit het by Sinai, het verander. God was getrou daaraan, maar die volk het verbreek. Eindelijk het die volk dit eensydig tot niet verklaar en gesê, ons steer ons nie meer aan hierdie verbond nie. Vrienden, nou kom Jeremia en sê hy, die probleem is nie dat ons nou nuwe wette moet kry nie. Want die sondes van die mens lê te diep, dis die probleem. In Jeremia 17 vers 1 sê hy, die sonde van Juda is ingegraveer met 'n ysterpen, ingegrif met 'n diamantpunt op julle harte. Vrienden, met die eerste gee, kom ons kyk net vir 'n oomblik hier, met die eerste gee van die wet by Sinai, is dit opmerklik wanneer een mens in Exodus gaan lees, dat daar een geweldige afstand was tussen God en die volk. Exodus 20 vers 18 lees ons die volgende woorde, toe die volk die donderslag en die klank van die ramshoring hoor, en die weerligte en die rook op die berg sien, het hulle van angst gebewe, en het hulle op 'n afstand bly staan. Daar was een stuk vrees by die volk, vir hierdie God, wat met hulle gaan praat. En toe kom God, en hy skryf hierdie wet op kliptafels, en hy gee voorskrifte soos, jy mag nie dit doen nie, en jy mag nie dit doen nie. En nou sê Jeremia, praat hy van die nuwe verbond, hy sê, nee, nou skryf God dit op mense se harte. En hy lê sy woord vas in mense se gedagtes. Dit is nie meer op kliptafels geskryf nie, want die probleem was, die mense se harte was ver van die Here af. Jeremia kom sê, wat ons nou nodig het mense, is nie weer een klomp stel wette nie. Ook nie weer om daar die wette van Sinai af te stof en te sê, maar kom ons begin weer dit van vooraf doen nie. Hy sê nee, wat nou nodig is, is nuwe mense met nuwe harte. Nuwe mense met nuwe harte. Mense op wie se harte God se woord geskryf is, op wie se harte sy gedagtes vastgelê is, mense in wie se harte die saad van God se woord gesaai is, waar dit ontkiem en vrug dra en groei. Vriende, die derde beginsel is, ons moet God heelhartig dien. Omdat mense, dit was die probleem met Israel, omdat hulle harte verdeel was, omdat hulle nie heelhartig God gedien het nie, kon hulle nie God gedien het nie, want aan die een kant was daar hierdie gevoel van my eie dinge, my eie belang, my eie lewe is my belangrik, aan die ander kant was dat hierdie opdrag om gehoorsaam aan die Here te wees, en so het Israel se hart verdeel geraak. Wat nodig was, is om God met hele harte te dien. En as ons nou kyk na die verdeelde harte waarmee die volk, dit was die probleem. Die feit dat die volk verdeelde harte gehad het, was nie 'n kwestie dat hulle fisies teen God in opstand gekom het nie. Dit was op 'n baie meer subtiele manier, dit was baie meer 'n geval van dat hulle God begin ignoreer het, dat hulle nie gesteer het aan God en sy woord nie, dat hulle eintlik op 'n baie subtiele manier hulle rug op die Here gedraai het en hulle eie lewe begin leef het, hulle eie pad begin stap het. Dit was lankal 'n probleem. Dit was nie 'n nuwe probleem nie. In Deuteronomium 6 vers 4 en 5 lees ons, daar staan, luister Israel, die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met hart en siel en met al jou krag. Vriende, ons weet dat enige woord wat moet half begin, is nie 'n goeie woord nie. Enige woord waarin die
waarin die voorvoegsel half verskyn is, is eintlik maar sleg, die meeste van hulle. Kom ons neem die woord half gebak. Dis mos nie goed vir enige koek of taart of brood nie. Niemand gaan in die winkel in en sê, gee asseblief vir my 'n half gebakte brood. Dis sleg. Half klaar. As jy half klaar is, is jy net halfpad. Half goed. Vriende, as 'n sportspan half goed gespeel het, het hy amper gewen. Is dit nie so nie? Dis nie gewen nie, dis amper gewen. Halftyd. By betuispanne, betuimal is dit ons wat het self ervaar, halftyd is vir betuispanne maar net 'n marteling wat uitgestel word. Hulle weet, dis nag. Dis maar net die marteling wat uitgestel word. Halflewend. Wanneer 'n mens halflewend is, dan wonder jy nou, watter helfte is nou belangrik? Die een van jou, die half dood of die half lewend? Halfprys. As jy 'n halfprys ding sien, dan wonder jy nog by jouself. Party sê, dis 'n lekker bargain wat ek kan koop. Party ouens sê, hoekom is dit halfprys? Is hy verby sy vervaldatum, is hy af? Of kon hulle hom nie verkoop kry nie? Nou wil hulle dit halfprys maak dat ek het moet koop. Halfgroot. Halfgroot is 'n tiener. Half op. Is 'n tiener se ouer. Maar vriende, die slegste woord van al die halfwoorde wat jy kry is halfhartig. En weet julle, om aan die ontvangkant te wees van 'n halfhartige kompliment, 'n halfhartige gebaar, 'n halfhartige commitment, halfhartige liefde, dis aaklig en sleg. Dis nou net so goed jy probeer om fisies met 'n halwe hart te leef. Ek weet nie of daar in die wêreld mense is wat al ooit fisies met 'n halwe hart oorleef het nie. Want jy kan nie asemhaal nie. Jy kan nie loop nie. Jy kan allerminst trappe klim. Jy kan nie eers ordentlik slaap nie. En nou kom sê Jeremia dat eintlik is almal van ons met 'n hartdefek gebore. En daarom sê Jeremia, maar God kom na ons toe en hy sê ons moet 'n hartoperasie ondergaan, want die ou goed wat voorgestel is, die 10 gebooie en al die ander goed, het nie gewerk nie, want die volk het hulle nie daaraan gesteer nie. Ek moet 'n nuwe verbond met julle sluit. Ek moet julle 'n hartoperasie gee. In vers 33 lees ons die volgende woorde. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagte vaslê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. Vriende, julle hartige mense, mense wat leef met julle harte, dis vir wie Jesus genoem het, rein mense. In die bergpredikasie. Rein mense is mense vir wie Jesus sê, julle sal eendag die Here sien. Julle sal die koninkryk van die hemel beerwe. Want rein mense leef met onverdeelde harte. Rein mense is gelukkige mense. Rein mense ervaar gelukkige verhoudings. Rein mense, heelhartige mense, leef in vrede met hulle self en in vrede met God en in vrede met hulle medemens, in vrede met hulle huweliksmaats. Want rein mense, heelhartige mense, is bereid om dikwels 'n ekstra tree te gee saam met my huweliksmaat, omdat ek gelukkig wil wees, omdat ek daardie persoon gelukkig wil maak en omdat ek daardie persoon lief het. Heel mense, heelhartige mense, rein mense, maak deur hulle optrede en deur hulle woorde 'n verskil in ander mense se lewens. En ek wil hê dat ons vir 'n oomblik na 'n video sal kyk wat dit vir ons illustreer. Wat gebeur het in hierdie huwelik van hierdie twee persone? Kom ons kyk na hierdie video. I love my husband. I love him even though his snoring wakes me up every morning. So I'll scare him away. It's my daily revenge. Say you're sorry. Say you're sorry. I don't hear you. I can't hear you. I'm sorry.
Food Network says you should only put one item in your eggs. But Louis likes everything in them, because it's how his mom made them. He calls it eggs with everything. I call it gross. But that's how he loves them. And I do all the laundry, because my mom told me that a man with dirty clothes is a man that's not loved by his wife. Yeah, I know it's old-fashioned, but now his whites are always white and all his co-workers will know he's loved. He always promises to do it next time, but I'll never let him. And I know he loves me, because every time I head off to work, I feel him watching me leave. Still. You look beautiful. One of my favorite things is my commute to work. It's my time to myself, and it lets me clear my head before the stress of the day. I'm going blind. A rare disease I can barely pronounce is taking away my vision. And I will probably lose my whole career over it. I won't be able to scare Louis anymore. Wake up! What am I supposed to tell him? Sure? No, it's okay. Let me do it. I can't make his silly eggs with everything. I'm sorry about what I did. You stop it. Let me. Did you have a bad dream? Or did you? Can you just lay off? All right? I'm sorry about what I did today. I didn't mean to scare you. I'm sorry. The people he works with are going to think I stopped caring about him. Just talk to me, okay? I don't want to talk about it right now. Just, like, come up here. Something is going wrong. Something is wrong. You're not talking to me. Please tell me what's going on. And now, when all I want to do is breathe and walk to work alone, I can't, because Louis won't let me. How do you tell the person you love that you're going blind? I can't help but think that I'm becoming his patient, not his partner. Maybe he'd be happier with someone else. Someone who won't be a burden.
wife is going blind, if she doesn't want my help. I want to wake up every morning and tell her that I love her. That's all going to be okay. But she doesn't want to hear any of it. I wish I could do all the cooking, but she insists on doing it on her own. She's even figured out the laundry. She still insists on going to work and taking the bus alone. My heart stops every time I think about her crossing the streets of downtown. So even though she doesn't want me to, I follow her every day without her knowing. Because that's what true love is, right? There's more than just a feeling. It's an action. Cecilia will never know how much I do for her, and I don't ever need her to know. That's how I still love her, even though she doesn't want me to. Here Jesus, toe u gesterf het aan die kruis, het u u heel hartig aan ons gewy, aan die wereldse sondes. U het niks teruggehou nie, volledig tot die dood toe, u toegewy. Ja, Here Jesus, u het u alles vir ons kom gee. Help ons om ook ons alles vir u te gee. Mag u liefde ons dring. Mag u liefde bepalend wees in elke verhouding waarin ons staan. Here, mag dit wees dat ook in hierdie week mense vir u in ons sal sien. Want u het dit moontlik gemaak. Want daar was 'n houtkruis. Amen.